Hallo, ek is Ronel Bezuidenhout. Ek sit in die pragtige tuin van die Volmoed Retreat Sentrum hier naby Hermanus in die Hemel en Aarde Vallei. Dis 'n voorreg om jou uit te kan nooi na die nuwe reeks wat eerskomende Woensdag op As Woensdag begin. Dis dan die begin van lydingstyd. Onlangs het ek 'n sinnetjie gelees wat my diep geraak het. In Engels het die persoon geskryf: "What you prepare for is what you get." Dit het my bietjie laat skrik, want lydingstyd kom altyd so vinnig op my dat daar nie regtig tyd is vir voorberei nie. Maar wat is dit wat ek graag in hierdie tyd van God afbid? Het ek 'n spesifieke program wat ek vir myself bietjie wil bedink van tyd wat ek aan God wil afstaan, dalk meer as ander tye? Het jy dit? Ons weet dat God vir ons nooit minder gee as wat ons vra nie en waarskynlik altyd meer. Maar wat is dit wat ons wil van God wil vra? Om sê, Here, gee my ten minste net dit. Uit watter doodsheid wil God ons dalk uit opwek? Ons reeks hierdie jaar vir lydingstyd kom van 'n Latynse woord met die naam renovare. Renovare is daar waar ons Engelse woord renovations vandaan kom. Maar is veel meer as net die herstel van 'n ou ding wat net weer 'n bruikbare item moet word. Dit gaan oor 'n hernuide waarde, 'n toegevoegde waarde deur iets reg te maak. En dis tog wat opstanding vir ons beteken, dat ons nuwe mense kan word, gebreekte kleipotte wat lig kan uitstraal. Hoe werk hierdie reeks? Elke oggend 6:30 in die weksdae of saans is daar 'n Afrikaanse boodskap. Dis ook in Duits of in Engels beskikbaar. Jy ontvang saam met dit ook 'n musiekvideo wat jou kan begelei. Ek wil by voorbaat noem, daar's soveel plekke waar jy baie kontemporêre musiek kan kry. Ek poog om musiek te gee wat so bietjie meer klassiek is, koormusiek, antieke kerkmusiek, om ons net so in 'n verdiepte stil tyd van die dag in te lei. En ek bid uit my hart uit dat hierdie reeks Renovare wat op As Woensdag begin, jou werklik sal seën. Dis 'n gratis bediening. Jy is welkom om dit aan soveel as moontlik mense te stuur as wat jy wil. My bankbesonderhede verskyn wel hierna as daar enige iemand is wat tog 'n donasie sou wou maak, omdat ek daarvan afhanklik is om hierdie bediening op die wyse in stand te kan hou. Maar as jy dit nie kan doen nie, dan gee ek vir jou hierdie dagstukke as my geskenk aan jou, met die absolute gebed dat God jou lewe in die Latynse woord van renovare sal gebruik, vir jou hernuide waarde sal gee. Mag lydingstyd vir jou besonders wees. Mag jy elke dag die belewenis hê dat God vir jou buitengewoon goed is. Ek sien uit daarna om saam met jou te reis. Jy kan my volg op my webblad www.ronelbezuidenhout.co.za. As jy nog nie geregistreer het vir die reeks nie, is jy welkom om dit daar te doen. Die besonderhede verskyn ook alles na die tyd hier op die skerm. Mag lydingstyd vir beide, vir my en vir jou, 'n tydperk van renovare wees. Tot Woensdag.